Dis 'n splinter nuwe week. Suid-Afrika is wêreld rugby beker kampioene. Welkom by ons Pretoria FM nuusbulletin saam met my Sarina. Goeie nuus, petrol en diesel sal vanaf Woensdag goedkoper wees en die matriekklas van 2023 begin met hul eindeksamen. Die minister van minerale hulpbronne en energie, Gwedi Mantashe, het November se brandstofpryse aangekondig. Hy sê weens verskeie positiewe redes sal die brandstofprys in November daal. Beide 93 en 95 oktaan petrol sal met R1.78 per liter daal. Die prys van diesel daal met tussen R0.82 en R0.85 per liter. Paraffien word R0.97 per liter goedkoper, terwyl die prys van gas met R1.49 per kilogram duurder sal wees. Die nuwe pryse tree môre aand om middernag in werking. Die LER vir onderwys in Gauteng, Matome Chiluane, en die minister van basiese onderwys, Angie Motshekga, het vanoggend die Rhodesfield Ingenieurskool in Kempton Park besoek. Die rede vir die besoek was om te kyk of die matriek-eindeksamen goed begin het. Matriekleerlinge het die eksamen vanoggend begin met Engels. Motshekga het aan die groep gesê dat die Springbokke die land die naweek trots gemaak het en dat dit nou die matriekklas van 2023 se beurt is om Suid-Afrika te wys wat in hulle steek. Sy sê daar was gerugte dat vandag 'n vakansiedag sou wees omdat die Springbokke die rugby wêreldbeker die afgelope naweek gewen het, maar sy hoop regtig dat leerlinge nie vandag die eksamen misgeloop het as gevolg van die gerugte nie. Nagenoeg 717.000 matrikulante lê die eksamen landwyd af. 'n Gesin van 5 is dood nadat daar 'n brand gisteraand omstreeks 9 uur uitgebreek het by die Purple Moss informele nedersetting met oorwegend wit inwoners in Zandfontein. Die VF Plus raadslid in die omgewing, Elsa Lourens, het die brand bevestig. Sy sê 'n inwoner van die nedersetting, Esmy Labotski, haar kinders se pa, JP Bingham, en die kinders, 8-jarige Benjamin, 4-jarige Mianique en die 2-jarige Luanay, is in die brand dood. Volgens die Britspos het die brand glo by 5 aangrensende baksteengeboue ontstaan en toe versprei na die houthuise. Volgens Lourens het baie van die houthuise in die slag gebly en doen hulle 'n beroep op mense om komberse te skenk. Ander voorraad soos kos, klere, matrasse en tente is ook reeds onder die inwoners versprei. Lourens sê 4 gesinne is dakloos gelaat. In die Weskaapse verkeerswetstoepassingsdienste, die TLE het hierdie boekjaar tot dusver beslag gelê op onwettige goedere ter waarde van byna R20 miljoen. Die Departement van Vervoer en Openbare Werke het die data onlangs bekend gemaak. Dit sluit onwettige dwelms en seelewe in wat onwettig gevang is. Perlemoen ter waarde van R3.7 miljoen is in beslag geneem. Dagga van byna R10 miljoen en tik van meer as R750 000 is in beslag geneem. Verder is daar ook gesteelde kragkabels van byna R3 miljoen gevind. Volgens die TLE is 93 motoriste in hegtenis geneem. Die burgemeesterskomitee lid vir vervoer, Derek America, sê weens die verkeersdienste se harde werk kon R20 miljoen se onwettige goedere van die straat verwyder word. Dankie dat jy saam gekyk het na vanaand se nuus. Môre aand maak ons weer so. Onthou om in te teken op ons YouTube kanaal en om daardie kennisgewing klokkie aan te sit. Groete tot dan. Hoop, glo en leef in Afrikaans.